Baie dankie dat jy ingeskakel het by die oordeenking, saterdag, en hopelik is daar baie ding om nou uit te sien hierdie naweek, en is jy opgewonde oor dit wat die Here nou in jou lewe doen, en waar jy deur hierdie week ontmoet het, elke keer in jou stilte tyd. Ons lees vandag een interessante stuk, en een stuk wat my en jou, miskien bykie hierdie naweek, gaan laat dink, en hopelik in die week wat kom, sal jy het onthou, Handelinge 7 vers 54, die Joodse leiers was woedend oor Stefanus se aanklag, en hulle het hulle woede gewys, maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het aanhou opkyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien. Hy het Jesus in die regeerposisie reg langs God sien staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel oop en die Seun van die mens in die regeerposisie reg langs God staan. Dis 'n vreemde vers en dit klink soos iets wat ek en jy nog nie beleef het of gesien het nie, en Stefanus is in 'n baie moeilike situasie. Die Joodse regering is kwaad vir hom, hulle wil hom stenig en hulle het later en maar Stefanus bly in hierdie moeilike situasie opkyk na God toe. Hy bly opkyk na Jesus toe en hy sien Jesus raak en hy sê vir hulle, kyk daar is Jesus. Nou hy kon dit net doen deur die krag van die Heilige Gees, maar die ding waarmee ek en jy vandag bietjie oor moet dink, is wat doen jy en wat doen ek in moeilike omstandighede? Sien, wanneer ek en jy deur moeilike omstandighede gaan, begin ons afkyk, ons begin na onsself kyk, ons begin kyk wie's langs my, wat kan ek doen, hoe kan ek uit hierdie ding uitkom? Maar Stefanus sê, hoor jy, het maak nie saak wat om jou aangaan nie, kyk op na Jesus toe. Want wanneer jy hom sien, vind jy 'n vrede, vind jy 'n krag wat Joodse leiers, mense wat jou wil sien tot val kom, wat hulle verstom. En dink maar, hoe doen hierdie persoon dit? Hoe doen sy dit? Hoe hou sy dit aan? Ten spyte van hierdie aanslag, ten spyte van hierdie aanvalle, ten spyte van hierdie houte, houe, bly hulle opkyk na Jesus en hulle vind hulle krag in hom. Mag ek en jy daardie persone wees wanneer ons in moeilike omstandighede en ek weet nie waar jy nou gaan nie. Miskien het jy nou die beste tyd van jou lewe en jy voel hierdie vers is nie vir jou nie, maar daar gaan weer 'n tyd kom wat moeilike omstandighede kom en dan moet jy kan vashou aan dit wat die Heilige Gees binne jou en my vandag wil kom losmaak en sê, moet nooit jou oë van Jesus afhaal nie. Bly soos Stefanus kyk en God sal vir jou die krag gee, die Heilige Gees sal vir jou die krag gee. So kom ons bid saam oor hierdie ding en miskien weet jy van iemand wat nou deur moeilike omstandighede gaan en kan jy hierdie met hulle deel. En sê, ek kan nie bepaal en verstaan waar dit gaan nie, net soos dat ons nie heeltemal Stefanus se storie verstaan nie, maar ons weet hoe dit is om ons oë op Jesus te hou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons aan die einde van hierdie week kan net kom stilsit en dink, hoe reageer ek wanneer moeilike omstandighede opduik? Gaan ek dan terug in eie krag, in eie planne, in mense in, begin ek dan op mense vertrou, ek moet daai ou bel, hy's 'n goeie prokureur, ek moet daai vrou bel, sy weet wat om met finansies te doen, of kom ons na U toe, en sê, Jesus, ons kyk na U, en Heilige Gees, gee vir ons die raad, wees U ons raadgewer, wys U vir ons wat om te doen. Mag elkeen van ons, wat hierdie boodskap hoor, weer terugkom na U toe, en sê, verlang het ek op mense vertrou, verlang het ek op instanties vertrou, of op programme, maar vandag kom ek terug, en ek vertrou weer op U, ek rig my oor weer op U, en wanneer moeilike omstandighede opkom, wil ek reageer soos Stefanus, ek wil na U toe kyk, en op U vertrou. Dankie daarvoor, dat U ons met liefde kom leer, en kom wys, maar moenie die foute maak nie, wat ander maak en so seer kry nie. Dankie dat U lief is vir ons en ons beskerm. Prys U in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week ingeskakel het by ons ten spyte van moeilike omstandighede en dis wat dit beteken om jou oop Jesus te hou, om ten spyte van wanneer dinge nie sin maak nie, nog steeds jou Bybel te lees, nog steeds te bid, nog steeds kerk toe te gaan, nog steeds na hierdie te kyk, moeite te doen. En môre is daar diens 11:00 op SABC2, maar daar is ook dienste by gemeentes reg rondom jou, naby jou. So gaan miskien en hou jou oop Jesus deur betrokke te raak iewers en so Jesus te ervaar. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Sterkte vir jou week en ons kuier volgende week of volgende keer weer lekker saam. Totsiens.